O ja, kyk hoe laat is dit. Ek is besig. Ek is besig. Ons almal is besig. En ek het nie tyd altyd vir alles nie. Daarom was ek 'n bietjie stil in die laaste tyd. My wenk van gister gaan ek eers terughou tot die stof gaan lê. Dit sal ek vir julle in Januarie en Februarie stuur. Maar my wenk vir vandag is, en ek wil julle baie mooi hê, julle moet baie mooi luister hiervoor. Al wat jy moet doen is om met jouself eerlik te wees. Wees net met jouself eerlik. Moet niemand anders nie. Jy hoef dit vir iemand anders te verduidelik nie. Wees net met jouself eerlik, want ek verwag dat elkeen van julle net eerlik is met homself. Spandeer jy genoeg tyd met jou God? Dit wat hy vir ons gedoen het aan die kruis, in ruil daarvoor, wat gee jy hom per dag? 5 minute? 3 minute? 10 minute? Per dag. Sondag gee jy hom uur en 'n half. Is nie genoeg nie. Ek het eendag 'n man met die naam van Morne Lotter gehoor wat vir my gesê het: as jou verhouding met jou God sterk is, weet die duiwel, hy gaan jou nie kan aanvat op jou verhouding met jou God nie. Maar hy gaan jou wêreld so besig maak dat jy nie tyd het vir jou God nie. Dit is wat hy wil doen. Ons almal is in besighede, ons almal werk vir 'n baas, ons almal werk, werk, werk. Ons is besig met die kinders, die sport, alle. Besig, besig, besig gaan jy altyd wees. Ek vra, gaan jy toelaat dat jy so besig is dat jou verhouding met jou God ten gronde gaan? Beantwoord net daai vraag vir jouself, vir niemand anders nie. Ek graag vir julle die volgende verduidelik. Ek het dit hier neergeskryf. Jy kan 3 weke gaan sonder kos. Ek bied oorlewingskursusse aan. Ek is 'n instrukteur op oorlewingskursusse. Ek het baie ondervinding daarvan. Ek weet presies hoe werk die liggaam. Ja, glo my, as jy oor 50 gaan, is oorlewing nie meer so maklik nie. As jy 20 en 30 is, is hy lekker vir jou en jy kan dit doen. Maar hier oor 50 gaan begin dit moeilik raak. 3 weke sonder kos. 21 dae kan jy sonder kos gaan. Jy kan 3 dae gaan sonder water. Dan begin jy dehydreer en jy begin jou bewussyn verloor, jy gaan dood. 3 minute sonder suurstof, brein vat pak. 3 sekondes sonder God en you are going to die. I promise you that. Vra vir julle mense, al wat ek vra vandag vir julle. Ek gaan vir julle die nommer gee van 'n stukkie hoop. Morne Lotter bied dit aan. Morne Lotter staan bekend in ons huis as die oom wat in die dak bly. Hoe werk dit? My meisiekind sê vir my elke dag, het julle die boodskap geluister van stukkie hoop? Sê ek, nee, nog nie, ek moet dit nog luister. Daai oom weet presies wat aangaan in ons huis. Dit wat aangaan in ons huis, glo ek, gaan in almal se huise aan. Dit kan nie so toevallig wil wees nie. Maar Morne Lotter se stukkie hoop in die oggende het op toepassing elke dag op my. En as dit op my van toepassing is, kan dit op jou ook toepassing wees. Al wat ek vir jou vra is, stuur 'n WhatsApp na die nommer toe wat ek vir julle gaan wys en sê vir hulle, sluit my in asseblief by jou stukkie hoopgroep. Elke oggend voor jy wakker word, gaan jy 'n boodskap kry. Kort boodskap, eenvoudig. Go for it. 3 sekondes, mense, kan jy sonder God wees. You are going to die. Don't die. Jy het 'n besluit en jy het 'n keuse. Ekskuus dat ek vir julle preek. Dis op my hart, dis die wenk wat ek vandag vir julle wil gee. Lekker dag. Bye bye.